Welkom by NG Gemeente Jeffreys Bay. Ons is bly jy is vandag hier by ons. Ons glo dat God ons golwe van liefde en lig vir 'n wêreld in nood maak. Goeiedag gemeente, hier volg hierdie week se afkondigings by NG Gemeente Jeffreys Bay. Ons wil heel eerstens wil ek net sê ek hoop regtig dat jy hierdie feestyd regtig geniet het en dat hierdie Paasfees vir jou en jou gesin 'n geseënde tyd was. Ons wil julle graag ook net herinner dat na afloop van hierdie Sondag se erediens het ons ons boontoe se oopmaak wanneer daar ook 'n lint geknip gaan word. Daar gaan ook gesien word hoe die spasie lyk. Julle gaan ook sien wat op die menu is en waarna julle kan uitsien ook vir die pad vorentoe. Ons sien regtig uit vir hierdie bedieningsspasie wat mense aan mekaar gaan verbind en ook op daardie manier verbind ons ook met die Here. En ons weet dat hierdie spasie 'n heilige spasie ook gaan word vir baie gesprekke, vir wonderlike vriende wat mekaar kan ontmoet en so op hierdie manier koop ons ook in iets baie groter as onsself. En dit beteken dat alles wat ons ook daar maak, word net so weer teruggeploeg binne die bediening van NG Gemeente Jeffreys Bay. En ons word juis geroep om 'n verskil te kan maak, om golwe van liefde en lig te wees vir 'n wêreld in nood. En ons vertolk daardie roeping deur die nodige ruimtes te skep, soos wat ons nou doen, om skadu, groei en vrug te bied aan alle mense, van hier van Jeffreys Bay tot in die uithoeke van hierdie wêreld. En dankie dat julle saam met ons ook op hierdie reis is. Dan die 8ste April het ons ons groeigroep geleentheid. Ons groeigroep leiers moet natuurlik daardie geleentheid bywoon. Dit gaan 'n opleidingsgeleentheid wees wat julle ook natuurlik kan uitsien vir die nuwe kwartaal wat voorlê en daar gaan vir julle die nodige toerusting gegee word. So ons nooi elkeen uit om deel van daai geleentheid te wees. By De Gama om 6:00 die aand is al ons groeigroep leiers genooi. Ons hoop om jou daar te sien. Ons wil julle graag ook net uitnooi na ons klereverkoping wat die 10de April is. Dit is 'n wonderlike geleentheid vir jou om jou huiswerker of jou tuinwerker saam te bring. Daar gaan goeie, goedkoop klere wees. Versprei die woord dat ons mense daar kan uitkry wat daar ook nie kan bekostig om klere te koop by 'n groot handelaar nie, maar eerder op hierdie manier klere wat geskenk is deur die gemeente, dat ons dit ook kan beskikbaar stel. Ons weet ook die geld wat daar gemaak word, word net so weer teruggeploeg by gesinne in nood. En dit is al meer ons hart ook in hierdie gemeente om 'n verskil te kan maak verder as onsself. Dankie dat jy deel is daarvan. Dan wil ons graag die gemeente uitnooi om skenkings te gee vir ons Njati uitreik wat binnekort ook gaan wees. Nou dit is kombersskenkings. Dankie dat jy dit ook op hierdie manier 'n kombers kan gee om regtig die mense wat in die Transkei is vir hierdie wintermaand ook te kan help om regtig warm te kan slaap. Dankie vir die verskil wat jy ook maak. Ons wil ook graag alle nuwe intrekkers wat nog nie 'n nuwe intrekkersgeleentheid bygewoon het nie, op die Sondag die 12de na afloop van die erediens by die Kompleks Kampus, nooi ons elkeen ook uit om meer te kom uitvind oor NG Gemeente Jeffreys Bay en die bedienings waarby jy kan inskakel. Ons hoop om jou daar te sien. Mag jy hierdie week 'n geseënde week hê. As jy op vakansie is, mag jy dit geniet. As jy reis, reis veilig en ons hoop om jou binnekort weer te sien. Mag die Here jou seën. Indien jy 'n gebedsversoek het, stuur dit na gebed@ngkjeffreys.co.za. Word rustig, sit terug en geniet hierdie week se erediens.